geleentheid. Nou wil ek bid vanmôre, Here, is dat U doel sal bereik. Die woord vir ons sal breek, dat ons gevoed sal word in Jesus Christus se naam. En ons dank U daarvoor. In Jesus naam, almal mag U se plek neem, dankie. Kom ons lees saam daar in Openbaring 21. 9 tot 18 is die daar in die Bybel oopmaak, kyk op die skerm. Hy sê een van die 7 engele wat die 7 skale gehad het, vol van die 7 laaste pla, het na my gekom en met my gespreek en gesê, kom hierheen, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en hoë berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem wat uit die hemel van God neerdaal. En dit het die heerlikheid van God gehad en sy lig was soos 'n baie kosbare steen. Luister daar, sy lig was soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspis. Ons 'n baie edelge steen skyn in die hoofstuk. Dus ek moet op 'n sekere plek stop, ons gaan kyk, ons sal later oor gesels. En in 'n groot en hoë muur met 12 poorte gehad en by die poorte 12 engele name daarop geskrywe, naamlik die 12 stamme van die kinders van Israel. Aan die ooste kant was daar 3 poorte, aan die noorde kant 3 poorte, aan die suide kant 3 poorte, aan die weste kant 3 poorte. En die muur van die stad het 12 fundamente gehad en daarop was die name van die 12 apostels van die lam. Hy wat met my gespreek het, het 'n goue meetroede gehad, of 'n meetsnoer, of 'n maatband, om die stad en sy poorte en sy muur te meet. En die stad het vierkantig gelê en sy lengte was net so groot as sy breedte. En die stad met die meetroede gemeet en op 1500 myl, sy lengte en breedte en hoogte was gelyk. Hy het sy muur gemeet op die 144 L volgens 'n mensemaat wat die maat van 'n engel is. En die boustof van sy muur was jaspis en die stad was suiwer goud soos suiwer glas. En die fundament, kom ons lees dan vers 19 ook saam. En die fundament van die mure van die stad was versierd met allerlei edelgesteentes. Heel interessant. Heel interessant. Nou, dit wat ek en jy so ver gelees het in die Bybel hier in die boek Openbaring, en nou vanmôre ook, klink vir ons eintlik soos 'n sprokiesverhaal. En vir baie mense, vernaamkundiges van die Here, klink dit onmoontlik. As jy na al die mates kyk, jy kyk na al die kleure, jy kyk na al die edelgesteentes, jy kyk alles wat Johannes gesien het, klink dit onmoontlik. Dan vra ons die vraag, is dit werklik so, dat 'n groot stad uit die hemel van God kan neerdaal tot op die nuwe aarde, en dat dit ons woonplek sal wees vir ewig, saam met God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Die woord sê, dit sal 'n plek wees waar die son en maan nie nodig is nie. Want die heerlikheid van God sal self die stad verlig. En die lam is die lamp. Is dit nie mooi nie? En die nasies van die wat gered word sal in die lig daarvan wandel, en die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en eer daarin. En bedags, luister mooi, want daar sal nie nag wees nie. Dis mooi. En bedags, want daar sal nie nag meer wees nie, sal sy poorte, sy parelpoorte nooit gesluit word nie. En dan sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring. Dis net so ietsie van die stad. So ietsie waar ek en jy as kind van die Here vir ewig saam met hom ons tyd gaan deurbring. Net so ietsie. Dit word genoem eerstens die Nuwe Jerusalem, Openbaring 21 vers 2.
That's a city that is fresh, clean and pure and filled with the presence of God the Father. Dit word genoem die heilige stad, Openbaring 22 vers 19. En dit is net wat dit sê. Dit is 'n heilige stad. Dit word genoem die bruid van die lam, Openbaring 19 vers 20. It is called this because the city will be eternal home, will be the eternal home of all the redeemed, verlostes, where they will live in eternal union with God, Christ and the Holy Spirit. Remember, we are married to Him. Moet dit nooit vergeet nie. Ons is getroud, ons is nog spesifiek op die heilige oomblik, is ons verloof aan Hom, want die Heilige Gees het daar verloofring in ons vinger gesit. Ons is verloof aan Hom, nog nie getroud nie, maar we are married to Him. Dan die vierde wat hy word genoem die tabernakel van God, Openbaring 13 vers 6. Because it is the place of God's throne and where He lives and reigns. Vyftens word genoem die groot stad, Openbaring 23 vers 10, because it is the largest, the most magnificent and wonderful city in the whole of creation. Word genoem die heilige Jerusalem, Openbaring 21 vers 10. This name pictures again the absolute holiness of the city of God. Word genoem die stad van die lewende God, Hebreërs 12, 22 tot 23. This express the truth, the new Jerusalem belongs to God and that He owns it. Dit is sy eiendom. He owns it, is sy eiendom. Luister die 8ste ene daar. Word genoem my Vader se huis. Volgens Johannes 14 vers 1 tot 3. Dit was Jesus gesê daar in Johannes 14 vers 3. Hy noem dit my Vader se huis. Ek gaan om vir julle plek voor te berei in my Vader se huis. En ek dink wat my terug weer in die boek Genesis, dit is 'n tuin binne 'n tuin. Onthou die tuin van Eden wat God daar geplaas het. Het hy binne daai tuin het hy nog 'n tuin gegee vir die mens. Daar was 'n tuin binne 'n tuin gewees. Ons gaan nou weer 'n tuin binne 'n tuin hê. Is nie mooi nie. Wat God in die begin was, is hy nog steeds vandag. Wonderlik. So na hierdie 8 punte wat ek nou vir u voorgelê het, hoe is dit dan onmoontlik om nie te glo dat daar wel so 'n plek gaan wees op die einde van die dag nie? Weet jy, kom ek vertel jy so, God die Vader praat ons taal, hy praat met ons in ons taal. Nie ander taal nie. Hy praat met ons in ons taal en hy wil ons met in ons taal verstaan dat daar wel so 'n plek gaan wees op die einde van die dag. Wat is so moeilik om te verstaan? Wat so moeilik om te verstaan? Hy vertel ons in sy eie taal. Die Heilige Gees kom en hy verlig dit vir ons. Maak dit lewend. Wat is so moeilik om te verstaan dat daar wel so 'n plek gaan wees? Mense wil dit moeilik wees op die einde van die dag. Onthou dat ongeloof is nie iets anders om iets anders te glo nie. Maar ongeloof is om nie te glo wat die woord sê nie. So as jy die woord verwerp, dan is dit ongeloof. Ek kan glo wat ek wil. Solank ek die woord glo, as ek die woord glo, is dit ongeloof. Dis wat Jesus sê. So as die woord sê daar is 'n stad uit die hemel van God, wat neerdal op die nuwe aarde, dan is dit so. Hoekom moet ons maar vraagteken? Hoekom moet ons wonder daaroor? Baie weer is die kerk, maar soos ons verder gaan sien, is daar 'n stad waar bome gewees, riviere gewees, strome van waters ensovoort. Ons gaan naby kom nog daar. Nou sê ek, jy moet mooi dink vir die amen sê op dit. Glo u vanmôre dat daar so plek sal wees op die einde van die dag. Stem jy saam met pastoor vanmôre, kan die amen sê daarop. Amen. Glory.
Paar skrifgedeeltes wat dit stadelik vanmôre wil sê dat wat God sê gebeur. Die Bybel sê in Deuteronomium 23 vers 19, God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie, sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek of dit nie waar maak nie. Die Bybel sê verder in Lukas 1 vers 37, geen ding is vir ons God onmoontlik nie. Niks. Jeremia 32 vers 17, ag Here, kyk, U die hemel en die aarde gemaak, deur die groote krag en deur die uitgestrekte arm, dan sê daar, geen ding is vir U te wonderbaar nie. Niks. Weet as hy dit kon skep aan die begin, deur 'n woord wat hy gespreek het, kan hy ledemare skep deur 'n woord wat ons spreek. Kan kankers uitval deur 'n woord wat ons spreek, niks is by God onmoontlik nie. Krepeles kan loop, blindes kan sien, dowes kan hoor, want God is nog dieselfde. En omdat by Jesus Christus leef, is daar hoop vir sulke mense. En vir die teruggevallen is daar buite. Kan ek sê amen vanmôre mense? Glory. Lukas 11, vanaf vers 10 lees, wat elkeen wat bid ontvang. En hy wat soek vind. En hy wat vir hom wat klop word, sal oopgemaak word. En vir watter vader, luister mooi, onder julle sal sy seun brood vra, en hy sal hom 'n klip gee. Of hy so vis vra, in plaas daarvan die vis sal hy hom 'n slang gee. Of ook as hy eie vra, om 'n skorpioen gee. As julle vaders dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Wat jy hom vra, met opregte hart en lyn met God se woord, sal hy nooit vir jou nee sê nie. Amen. Johannes 14 vanaf vers 1. Luister mooi. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Dis Johannes 14 vers 1. So as hy sê, ek wil ons plek berei, en ons glo dit so, en dis om ek sê, die nuwe Jerusalem is 'n amen vir my, en 'n amen op die woord wat ons gelees het vanmôre. Nou, tweede belangrike punt is die inleiding daar. Hy sê hy sien 'n engel, Johannes sien 'n engel. Luister wat hy sê mense, ons lees baie keer hierdie woord, ons lees dit by alles. Hy sê die volgende woorde, hy sien 'n engel met wat? Met 'n goue maatband of 'n goue maatstaf of met 'n goue maatstok in sy hand. 'n Goue, hoekom 'n goue? Hy kon gesê hy sien 'n engel met 'n maatstaf. Kom nou mense, praat saam met my. Ek het baie keer oor gelees, nie eens al gedink nie. Hoekom 'n goue maatstaf? Hoekom nie gewone maatstaf en maatband nie? Altyd die beste. Want goud spreek eerstens van matured holiness. Matured holiness, luister mooi. En dit sê dat die maaters wat die engel neem, dieselfde maaters sal wees as die wat die mens sal neem. Kom ons kyk na vers 17, ek gaan vir iets lees wat ons misverstaan het. Vers 17 sê, en hy het sy muur gemeet op 124 L, dis wat die Bybel sê, volgens die mensemaat, wat die maat van die engel is. Ons het gedink dat die maat van die engel is 144 L. Nee, dis wat hy sê so. Dis wat hy sê. Hy sê so, dat dit wat die engel gemeet het, 144 L,
wees as wat die mens gemeet het, 124 el. Dis wat dit beteken daar. So die maat van die mens was dieselfde as die maat van die engel. In ander woorde, wat hy gemeet het, die engel, was dieselfde maat as wat die mens so geweet het. Geen verskil lengte vir engel nie. Dis wat dit beteken, hy het daai maatband gevat en gemeet. En luister mooi wat pastoor sê. In ander woorde, dit wat hy sê van die goue, met George Hillenis, maar luister wat pastoor sê na dit. Met ander woorde, dit spreek van presiesheid en akkuraatheid. Kom ons stop daar. Het jy al die Ou Testament gelees toe God hulle opdrag gegee het om die tent of die ark te bou en al die dinge te doen? Hoe presies hy was. Het jy geweet dat die goud hulle gebruik het om hy kelkies so goed te maak en die kandelare moes in een stuk uitgekap word? Hulle het die welders gehad daai tyd nie. Moes in een stuk uitgekap word, daar mag geen las in gewees het nie. So presies is God. Elke hout kon nie 'n kwas in, wat hulle gewerk, mag nie 'n kwas ingehaal het nie. Dit was een stuk hout gewees, daar was geen las in nie, en dit is presies wat hy hier sê, die presiesheid en die akkuraatheid toe die engel het geweet, moet jy weet, die lengtes en die afmeting wat hy daar gee is presies soos God dit sê in sy woord. Nou is dit stil. Dis wat het is. En wat gekom te weet, dan lees ons verder dat hy praat van 12 parelpoorte, ons gaan nou by die ander ding uitkom, wat nooit gesluit sal word nie. Ons gaan nou kom, miskien nog 1 of 2, 3 dies, ek weet nie, moet nog hier lang gewees nie, maar die poorte word nie gesluit nie, ook al word die poorte nie gesluit nie, want dan gaan mense op die aarde wees. Nou luister mooi, dan gaan mense op die aarde wees, maar gaan nie sondaars op die aarde wees nie. Want die duiwel is in die put van vuur gegooi. Hy brand in die poel van vuur en swawel. Dan gaan mense op die aarde wees. Ons gaan nou oor praat. Mense, vlees. Daarom word die poorte nie gesluit nie. Ons gaan daarby uitkom. En hy sê, daarop was die name van die 12 apostels van die lam. Okay, poorte was nie die poorte, dus kies 12 parelpoorte, wat nooit gesluit word nie. En by elke poort was daar 12 engele poortwagters. Dis hoekom ek sê, ek glo nog al die jare met my hele hart. As jy bid en jy vra die Here om jou poorte te beskerm, plaas hy poortwagters by jou deurpostes. Hier is engele wat hier poorte oppas nie. Want as die duiwel jou poort inneem, het die klaar die plek wat, as jy jou ingangspoort, as in die begin, so was in die Ou Testament, hulle neem eers die poort in beslag, en dan het hulle die hele stad klaar. Hy praat vir 'n engel, die regte poortwagters wat daar sal staan. Elke poort het 'n naam gehad van 'n stam van Israel. Ek het gelees daar in Openbaring 7:5-8 wat die name was. Baie interessant. Tweedens, daar was die muur van die stad het 12 fundamente gehad. En daarom was die name van die 12 apostels van die lam, en Jesus word die lam genoem. Hy word die lam genoem. Het julle geweet dat in die boek Johannes, in die enigste plek is wat jy die woordjie of die naam lam kry van die 4 evangelies? Jy kry dit in die ander 3 evangelies, jy kry dit in Johannes net. As jy terug totaal lees, dink jy terug toe die Here aan een persoon verskyn wat besig was om te sterf. Toe hy die Here hom aanraak en hom verskyn, ek het daai storie vir julle vertel. Toe stuur die Here heel eerste keer vir hom sê, hy sê, gaan uit en gaan koop vir jou Bybel en lees die boek Johannes. So in Johannes vind jy die naam lam, die lam. Jesus word die lam genoem. Net in die boek Johannes en nie ander 3 evangelies nie. Nou hier is ook baie belangrik om op te let, luister mooi, dat die Ou Testamentiese volk van God beskryf as poorte, volgens Openbaring 21:12, saamgebind of verenig is met die Nuwe Testamentiese volk van God, beskryf as fundamentsteun. Dis nie mooi nie.
Hy bring, onthou wat die Bybel sê in boek Efesiërs, God het die middelmuur afgebreek tussen God en die mens. Dit wat sonde was, het God afgebreek en het ons verenig, het ons een gemaak. Gelees daar, jy kan dit gaan kry daar in Openbaring 21 vers 14, jy kan dit gaan kry Efesiërs 2, 11 en Efesiërs 3 vers 13. So het hulle saamgesmeld, die Ou Testamentiese godsmanne, wat sy naam op die poorte was, het hy saamgesmeld met die Nuwe Testamentiese apostels, wat die fondamentstene was, volgens Openbaring 21:14. En dan sê Efesiërs sê dit mooi. Hy sê, maar nou is Christus Jesus, het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus, deur die bloed het daai muur gebreek, nee. Wie is die 12 apostels, gaan lees Lukas 6 vanaf vers 14. En ek sê vir Lien vanmôre, ek sal nie verbaas nie, ek het gesien, dat Judas Iskariot se naam op een van daardie fondasies geskryf sal word. Of hy, of nog 'n Matteus wat hulle gekies het in sy plek, of Paulus. Kan nie mooi uitwerk wie se daar gewees nie, maar op die een wat ek gelees het kommentaar sien ek, hulle sê dat heel onder staan Judas Iskariot. Is dit moontlik dat God sy siel kon red? Niks is onmoontlik by God nie. Dis iets om aan te kou. Luister. Wat nog interessant is, ek wil net uittrek daar gou, is die getal 12. Ons kry 12, klomp 12's daar, wat spreek van perfection of government. Perfection of government, en dis ook die getal van die kerk, die Ou en die Nuwe Testament. Die getal 12, jy kry oral daar 12. 13 daar. Maar dit is so mooi, hoor jy. Hoe kan ek af vir julle sê, ons moet by name, want ons gaan kyk wat 'n naam beteken, baie belangrik. Afbetings en daai ding moet ons dan gaan kyk, kom die Here het gesê, ons so veel wees en so lang wees en jy hout en al die tipes, lang moet gaan kyk. En jy moet na al die dinge gaan kyk, nie een ding oorslaan. Ek is eerlik, ek het baie keer net oorslaan en jy verstaan niks nie. Wat het ek te doen met die hout, wat het ek te doen met dit? Maar gaan kyk daarna. En hier wil ons kom by edels gesteede, soos ons nou weer 'n kans kry, ons sal nie die naweek, ons die spesiale dienste, maar die naweek gaan ek aangaan met dit. Hoor jy, is so fenomenaal, soveel mooi goed, jou mond val oop. Hoekom die Here elke plek 'n sekere edelgesteende geplaas het op die gebou het. Jy kan dit nie glo nie. Jy kan dit nie glo nie. Nou gaan my een stil staan vanmôre, jaspis. Maar die boustof van die muur was jaspis. En Johannes het gesien toe die nuwe Jerusalem neerdal in die lig wat daar geskyn het. Hy sê, was die heerlikheid van God soos 'n jaspissteen. Wat se kleure het die jaspis? Dit speel 'n belangrike rol. Kom ek sê hoekom ek dit so sê. Ultraviolet parallel, sê ek. Wat in die geestesreële plaasvind, of wat fisiese reële kan die geestesreële ook plaasvind. En die duiwel sit naaper, dit weet julle, is 'n naaper. Alles wat God doen, wil hy naaper. Kleure speel 'n belangrike rol. Soos ons, kom ek stel dit so, hoe weet die duiwel wat ek dink? Hy kan nie my gedagtes lees nie. Die duiwel kan my gedagtes lees. Hoe weet hy wat ek dink? Ek weet wat jy nou dink hierso nie. Ek weet wat niemand hier dink nie. En jy geweet dat ek, luister wat pastoor sê, dat daar energiestrale van jou gedagtes op gaan boontoe. En elke energiestraal wat uitgaan van jou gedagtes boontoe het 'n verskillende kleur. En dis wat hy optel. Dis wat die duiwel optel. So as jy depressief is, weet jy presies wat jy depressief is. Jou liggaam spreek ook daarvan. So as jy verkeerde gedagtes dink, weet jy presies jy dink verkeerde gedagtes. Die energiestrale,
in verskillende klere tel hy op, en dis dat wat vleis, van 'n vleis vrot word. Nie een persoon kan vandag nog verduidelik kom my brommers bly vleis uit daai vrot ding uit nie. Hy tel dit op. So jou gedagtes speel 'n belangrike rol. As jy wen het ons gewen, jy verloor, jy verloor. So net so belangrik is dit die klere wat God hiervan praat, wat in die ewige stetes is. Nou, die klere, ek gaan nou vir julle lees daar, in die jaspis, die klere daar wat jy kry, is die klere rooi, is die kleur geel, is die kleur groen. Die drie. Rooi, geel en groen. Wat belangrik is en om op te let is, die gaan nou verstaan, dit is vir my so mooi gewees, dat die klere, die gesindheid of werk van die Heilige Gees, of die gees van die mens, of die vlees van die mens, die liggaam of siel, verteenwoordig die klere. Klere verteenwoordig niks anders as dit wat hier genoem word nie. Swart, weet ons wat swart is nou. Luister mooi. God uses the colors of the rainbow to reveal the works of the flesh, the flow of the Holy Spirit, and also the works of the enemy. Kom ek is hier interessant. As ons kleure meng, of dit nou verf is, of iets ingegooi is, meng dit wat, wat verf, ons meng die kleure saam, ons vat rooi, en ons vat geel, ons vat oranje. As ons oranje en groen meng, as ons oranje en groen meng, dan kry ons so 'n modderige bruin kleur. Hoor die pastoor sê, luister nou hier. As dit lig is, as ek 'n rooi lig, groen lig en 'n geel lig saambring hier, hulle saam, daai drie smelt saam, wat hulle noem dit 'n ligvorm is, kry jy 'n skakering naby aan wit, of 'n helder warm kleur, afhangende van die intensiteit. Die teenoorgestelde is wat ons verf of ander goedjies te mekaar meng. Nou, wat dink julle? As ons na al die ewige stetes skryf, elke ewige stetes is verskillende kleur, en die heerlikheid van God vul die nuwe Jerusalem, wat se kleure gaan ons daar sien, binne in daardie stad? Kleure speel 'n belangrike rol. God hou van kleure. Ons kyk, verder nou kyk, hy praat van goud. Kom ek lees dit vanaf daar, praat van goud. Die stad was suiwer goud, suiwer soos glas. Hoekom skryf hy suiwer soos glas? Van die goud wat hulle daar gesien het, Johannes, was soos deurskynende goud, het gelyk soos water, maar was deurskynend. So skoon en suiwer was die goud wat hy gesien het. Met ander woorde, ons goud wat ons het, is vuil in vergelyking met die goud wat ons in die hemel vind. Ek kom dit, ek sê dit is te veel vir die breintjie. Te veel vir die breintjie. Nou dink aan die ander klere. Enige kleur jy kan dink, is vuil in vergelyking met die klere wat jy bo kry. En dit is wat dit so wonderlik maak, dat Jesus Christus vir ons die beste voorberei het. Mense, kyk, jy kan dit nie beskryf van woorde. Hoe gaan jy beskryf van woorde? Hoe kan ek vir julle sê, hoe gaan dit lyk? Dat kan nie. Ek kan dit nie beskryf nie. Ek kan nie vir julle sê nie. Al wat ek weet is die beste wat die Here vir ons gestoor het hierna. Van wat ons hier sterf tot by die nuwe Jerusalem is die beste daar, en nog die beste gaan vir ewig voorlê. As ek kyk na al hierdie dinge, mense, jy kan dit nie beskryf nie. Alles is perfek presies. Ek sê mos nou die dag vir iemand,
Jy gedink, jy's 'n, wat ek gesê, perfectionist, jy nog niks gesien nie. Want hy kom by God se werk as hy meer as 'n perfectionist. En ek sê dit met groot respek. Want alles wat jy lees in die Bybel, wat ons hier lees, is presies in plek. Niks uit plek nie. Alles is presies in plek. Kom ons gaan so 'n bietjie verder. So suiwergoud, deurskynend en die heerlikheid van God die Vader was oor die stad soos 'n wolk, net soos dit was in Exodus waar Israel as met God en Moses kon praat het, net so presies was die wolk van sy heerlikheid, sy kind of glory of heerlikheid het op daai stad gerus. Nou dink daaraan weer eens, hoe mooi sal dit lyk met al die klere, ons gaan dit uitkom, miskien die week op, volgende week op, ons sal gesels, miskien die week op, ja. En die 12 fundamente wat versier en allerlei hele gesteelde ons bykom. Nou, mense. Buckle up. Maak vas. Luister, jy het nog nie iets gesien of gehoor nie. Die grootte van die nuwe Jerusalem. Moet jy hoor hoe groot die plek gaan wees? Ek dink is al klaar daar, onthou die Bybel sê die hemel het neergedaal, né? Hy die hemel het neergelaat tot op die nuwe aarde. So dink die Here het 'n belang gedoen. Onthou wat ons nie verstaan nie, as dat die ou tempel van die Ou Testament en die ark was 'n replika van dit wat in die hemel was. Al die nuwe planne gaan teken nou nie. Nie is ou planne wat God gebruik het, wat nuut is, ja. So wat daarbo was net onderuit gedupliseer op die aarde. So die nuwe Jerusalem is al klaar daar. Beluister nou vanmôre, en ek gaan stadig aan, maar julle moet dit snap. Ek het probeer regtig deur al die commentaries te gaan en vertalings te gaan en naslagwerk te doen en allerlei dinge te doen, het ek nou probeer beskryf en uit te werk op die beste, op my menslike beste manier. Ek is nie geleerd nie, op my mense beste manier. En ek het probeer neerpen vir julle dat ek kan verstaan. Nou die stad Openbaring 21:11 tot 27 word 'n pragtige fisiese, in morele terme beskryf. Soos die res van die boek Openbaring. Kan sommige dinge in hierdie hoofstuk miskien simbolies wees, wat beteken daar is 'n diepere geestelike betekenis agter dit. Die sondige beperkte verstand van die mense kan eenvoudig dit nie uiteindelik die uiteindelike vreugde en heerlikheid van God se teenwoordigheid begryp nie. 1 Korintiërs 2 vers 9. Letterlike juwele en 'n wonderlike antieke stad mag goeie beelde wees, maar dit is nie die uiteindelike werklikheid nie. Die hemel is werklik albei. Eerstens 'n persoon wat Jesus Christus is, en tweede plek vir gemeenskap met die drie enige God. Dis waarvoor daai plek daar is vir ons, om gemeenskap te hê met God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Die beskrywing van die heilige stad Openbaring 21 stel 'n massiewe, luister ek sê dit weer, 'n massiewe struktuur voor, gevorm soos 'n kubus. Julle het nou geleer, as weet wat 'n kubus is. 'n Kubus is 3D. So hulle dink hulle het 3D ingebring nou, hulle is iets niets daar. Hulle is ver agter. Daar Johannes 3D gesien. Nog voor 3D bestaan het hy 3D aan daai kant gesien. Driedimensioneel het hy gesien. Ek like dit. Ek moet net vinnig gaan sê, julle is ver agter. Dus 'n kubus is driedimensioneel, dis wat dit is, 'n kubus. Met elke sy wat ongeveer, die stad nou, luister, elke sy wat ongeveer 2220 km meet. Onthou nou, engele het gemeet, hy het akkuraat gemeet, hy het reg gemeet. Hierdie stad is nie uitgestrek, hierdie stad is nie net uitgestrek in sy basisoppervlakte nie,
maar het ook 'n verstommende hoogte van 2220 kilometer. Up. Wat dit veel groter maak as enige menslike beskawing of struktuur wat ooit voorgestel of gebou is. Mense het nog nooit sulke goed gebou nie, want God is die argitek van die nuwe Jerusalem. Onthou, vierkante 2 dimensies, lengte en breedte. Ek het nie skool geen ding is, dit is waar 3D of 'n kubus 3 dimensies het, lengte, breedte en hoogte. Dis wat die stad is. Hy het 3 dimensies, lengte, breedte en hoogte. Dit stem ooreen met die allerheiligste in die tempel. Luister daar, 1 Konings 6 vers 20, hoe lank is dit terug, wat in 'n kubusvorm was. Dis al daar 3D gewees in die Ou Testament. Ou spring op en af so dat 3D kan sien. Ek wil gesê gelees die Bybel. Kom ons gaan aan. Luister. Die basisoppervlakte van die nuwe Jerusalem, fondasie, is 'n vierkant met sye van ongeveer 2220 km elk, wat lei tot 'n totale oppervlakte van ongeveer, luister mooi, 4.928.400 vierkante kilometer. Dis al 'n bietjie baie groot. Nou as ons dit vergelyk met Suid-Afrika, kom ons trek 'n vergelyking, ons trek 'n parallel terug na ons land toe. Wil jy graag weet? Suid-Afrika se oppervlakte is ongeveer 1.221.037 vierkante kilometer. So die nuwe Jerusalem gaan 4 keer groter wees dan Suid-Afrika. Dis op die basis van 4 keer groter dan Suid-Afrika. Die basisoppervlakte van die Jerusalem is ongeveer 4 keer groter as die hele totale oppervlakte van Suid-Afrika. As jy kyk na die visuele voorstelling, as die stad oor Suid-Afrika geplaas sou word, en God die Vader laat hom neer op hierdie Suid-Afrika, sodat die hele land bedek en verder strek oor aangrensende lande, aangesien die stad se oppervlakte veel groter is as die van Suid-Afrika. Hierdie vergelyking beklemtoon die enorme grootte van die nuwe Jerusalem soos beskryf in die Bybel. En dit is die grondvlakarea van die stad sonder om die hoogte in ag te neem. Kou so 'n bietjie dan. Dit is rof. Dis verskriklik. Draai jy dit af, druk hom op ergens. Afraai. En ek bietjie dieper gaan. Jy reg. Ons kyk na 'n huis. Vloerbank of dat 10 meter, met 10 meter is 'n basisoppervlakte van 100 vierkante meter. Ons kyk na 'n wolkenkrabber, as nou een van daai groot dinge is, né? As 'n gebou met 100 verdiepings hoog, sy basisoppervlakte bly dieselfde as sy grondvlak. As ons kyk na die nuwe Jerusalem, hoeveel dit 'n hoogte van 2220 km het, is sy basisoppervlakte net die onderste vierkante gedeel. Hierdie term is belangrik omdat dit help om te verstaan hoe groot die stad se grondgebied is in vergelyking met bekende landoppervlaktes soos Suid-Afrika. Right, kom ons kyk hierna. Kom ons sê, ons praat nou. Kom ons sê, ons nog sê by die basisoppervlaktes. Kom ons sê dat
Daar's 102 vlakke. Dis nie met 'n getal, 102 vlakke. Ons werk met 102 vlakke. Maklik so op 'n stuitwerk, 102 vlakke. Dan wat jy 2220 km gedeel deur 102, dit kom op 21.8 km of 70.000 voet per vlak. Nee, mense sê, goeie, ons kan nie begin het te rook. Per vlak. Dit beteken elke vlak sal op ongeveer 21.8 km bo die ander een wees. As 102 vlakke is. Hoe realisties is die afstand tussen die vlakke? Vergelyk dit met hoe hoog dinge tans op die aarde is. Kom ons kyk bietjie daarna, as ons dit 'n bietjie vergelyk. Dit is interessant wat jy hoor. As ons kyk na die kommissie, 'n hele vliegtuie vlieg gewoonlik tussen 9 en 12 km, ongeveer 30.000 tot 40.000 voet. Die troposfeer, waar die meeste weeraktiwiteite plaasvind, strek tot ongeveer 12 km bo die aarde. Die stratosfeer, boonste luglaag waar sekere vliegtuie en ballonne bereik, gaan tot ongeveer 50 km. 'n Vlak elke 21.8 km is dus hoër as waar vliegtuie vlieg en diep in die atmosfeer. Dit sou totaal ander omgewing wees as wat ons ken. Jy's in die ruimte. Maar luister nou mooi. Die Bybel sê vir ons in die boek Openbaring dat daar sal 'n nuwe hemel wees en 'n nuwe aarde. As jy kan kyk na daardie son en maan wat gaan skyn dan nie, as die son, maan en sterre is dan weg. Dis nou my opinie wat ek nou kyk daarna, daar's niks sulke dinge nie. So die nuwe hemel gaan heeltemal iets anders wees. God se woonplek, alhoewel hy onder gaan wees nie, hy self in persoon, jy sien nie die persoon sien nie, wie gaan sterf, die wolk heerlikheid sal daar wees, Christus Jesus sal daar wees, en die Heilige Gees sal al teenwoordig wees. So God se woonplek sal lig in die derde hemel wees. Dis nie verander nie. Verstaan? So is dit moontlik dat daardie atmosfeer bo heeltemal sal wees soos die aarde hieronder. Maar alles by God moontlik, en dat die mense wat in die nuwe Jerusalem bly, is 'n verheerlikte liggaam. So al hoog die atmosfeer daar bo is, gaan niks aan daai persoon doen nie. Dis die mense op die aarde wat nie kan gaan tot daar nie. Verstaan? Maar die hoogte gaan niks aan hulle doen nie. Maar omdat God almagtig is, omdat hy almagtig is, niks by onmoontlik is. Jy weet nie, ons alleen die Here so beplan dat dit so sou wees. En ek werk met 102 vlakke. Dit kan meer wees as dit, maar kyk wat trek ons nou al klaar. Wat beteken dit vir die stad se ontwerp? Die konsep van 102 vlakke is 'n menslike teorie en nie noodwendig letterlik nie. Dis maar so dat so uitwerk dan hè. Die hoogte van die stad dui moontlik eerder op 'n geestelike betekenisele, soos volmaakte volledigheid of hemelse dimensie. So ek sê nou weer, ek glo dis die waarheid, maar dis vir die mense wat so op die ander commentaries. Fisiese vlakke so anders moet funksioneer. As ons letterlik 102 vlakke van 21.8 km elk sou hê, sal dit 'n totaal ander leefstruktuur wees as wat ons op die aarde ken. As dit wel fisies is, sal dit 'n bonatuurlike of veranderde dimensie wees waar mense nie beperk word deur swaartekrag of atmosfeer soos ons dit ken nie. Maar mense, dis wyd hoor. Hierdie ongelooflike grootte beklemtoon die omvangrykheid van God se ewige koninkryk en sy vermoë om alle verloste gelowiges uit elke nasie en generasie te huisves. Jesus het gesê, hy gaan om vir ons elkeen 'n plek voor te berei. Maak nie saak wat sy kleur, maak nie saak wat sy taal en volk het is nie.
Daar's plek vir elkeen daar en nog meer. En dit is presies wat ons hier sien in die Nuwe Jerusalem. Die Nuwe Jerusalem is veel groter en ruimer as die aarde soos ons dit ken. Dis 'n plek wat ontwerp is om God se verloste mense te huisves in 'n ewige gemeenskap met hom, wat sy oorvloed, sy volmaaktheid en ewige plan vir sy volgelinge demonstreer. Dis groot. En al wat ek vanmôre kon sê, na alles hier neergepen het, sê ek, Here, ek het nie woorde nie. Aan my menslike verstand en ek probeer dinge uitwerk om te kyk hoe dit gaan wees, maar ek dink ek vat nog ver mis, dat dit nog beter gewees en groter gewees en nog mooier gaan wees as wat ons probeer beskryf deur ons eie woorde. Absoluut fenomenaal. Jy kan dit nie begryp nie. Die God, die skepper van hemel en aarde, wat vir ons 'n stad in die hemel laat neerdal uit God se hemel, sê die Bybel, op 'n nuwe aarde, sodat ons vir altyd en vir ewig saam met hom kan bly. Meer as 5 sterre, as ek mag sê vanmôre, met alle respek gesê, jy kan nie sterre plaas langs dit wat die Here vir ons instoor het in die Nuwe Jerusalem nie. Jy kan nie. 5 sterre streep. In vergelyking met dit wat ek hier lees, is 5 ster cheap. Mense, hoe groot is hy nie? Hoe groot is hy nie? So ons gaan vanmôre hier stop, as hier ons spaar in die week, naweek, Sondag en nou kom jy, ons anders die ander boodskap, ek wil inval by wat hulle gaan preek. Weet jy wat hulle gaan preek? Vrydag, sê maar Vrydag wat hulle preek, en Saterdag is dit inval in my boodskap. Dan is ons die week op, hier ons spaar, so ons aangaan met dit en kyk speler 2 of 3 boodskappe. Wanneer die ewige steed is alleen daar met die klere is miskien 2 dienste, ek weet nie. Jy kan nie deur dit jaag nie, jy kan nie deur die goed jaag, jy moet dit kan verstaan. Weet julle wat, julle kan nou mense nooit na julle huis en kan sê, ek preek my keer die boek Openbaring vir julle. Ja. Die wat jy begin gesê het? Ja, dis wat ek geloof. Ja, geloof jy gewens? Ja. Dit is 144 jaar. Nee. Jy vat 12 ja. Wonderlik, jy het iets geleer vanmôre. Iets ontvang, ons sê dankie vir Jesus. Kom ons staan en ons saam bid. Vader, dankie vir hierdie pragtige woord en dankie vir dit wat ons vanmôre kon hoor. Dis wat Johannes gesien het. Ons het dit vanmôre gehoor, maar Johannes het alles gesien met sy oë. Hy was daar om alles te aanskou. Wat was sy woorde gewees toe al hierdie dinge sien? Wat kon hy vir homself sê toe hy alles sien en al die pragtige klere en edelgesteentes in die grootte van die stad? Wat het hy gesê by die dag? Hy was 'n ooggetuie van dit wat daar plaasgevind het. Ons vanmôre het gehoor met ons ore. En Here, selfs dit klink onmoontlik, maar ons weet dit by God is dit moontlik. Ek wil vanmôre vir die Here vra dat die woord in ons hart lewend gemaak sal word en lewend sal bly. Dat almal daaruit sal leer. Dat elkeen daaruit sal ontvang, dat ons anders sal gaan vertel wat die woord sê, Here. Hulle aanmoedig, hulle sê, hoor, jy moet vashou, jy moet deurdruk, want daar's 'n groter plek waar jy naartoe gaan en 'n beter plek as wat jy nou het. Ons noem dit die Nuwe Jerusalem. Here, en ek dank U vanmôre dat U voorreg en geniet gehad het om te kan doen. Reg deur hierdie reeks wat ons gedoen het, dat U naam prys en oplig, dat U naam aan eer verheerlik en geprys sal word. Ons dank U daarvoor. Ons prys U daarvoor. Hou die woord lewend in elkeen se hart, Here. Dis my gebed vanmôre in Jesus naam. Al die kinders van die Here sê